Ek glo in Jesus Christus, wat op die derde dag weer opgestaan uit die dood het, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog geleef en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees en in die ewige lewe. Christ is risen. He has risen indeed. O Jesu uvukile. O Jesu uvukile gokwenene. Jésus est ressuscité. Oui, il est vraiment ressuscité. Morena Jesu uzuile bafu. Morena Jesu kanete uzuile bafu. Christus feltamat. المسيح قام نعم المسيح قام حقيقي اوسي يسو يكونين افوكي ابا فين يس كريستو فكت نساي ماشتا كاري وا تاشكاني يوميغايراري ماشتا كريستوس is auferstanden. Wahrlich, ist auferstanden. Dit is die paasfeesklokke wat ons hoor. Dit is die paasgroet wat wêreldwyd gesê word, uitgeroep word. Christus het opgestaan en wat geantwoord word in verskillende tale op verskillende plekke. Ja, hy het waarlik opgestaan. Kom ons staan dan en ons voeg ons stemme by die res van die wêreld. Deur vir mekaar te groet met hierdie paasgroet. Ons gaan dit so herhaal 3 maal en dan bly ons staan vir ons eerste lied. Liewe gemeente, ek groet julle en ek getuig saam met julle, Christus het opgestaan. Christus het waarlik opgestaan. Christus het opgestaan. Christus het waarlik opgestaan. Christus het opgestaan. Christus het waarlik opgestaan. Thank you.
baie, baie welkom in vanochtendse eredienst, hier waar ons kan sing en uitroep saam met die paasfeestklokke, die Here het herrys. Kom ons sluit die oë en ons bid tot hom. God het ons uit die mag van die duisternis gered en verplaas na die koninkryk van sy geliefde Seun, deur wie ons bevryding, die vergifnis van sondes ontvang het. Die Seun is die beeld van die onsigbare God, die eersgeborene oor die hele skepping, want deur hom het God alles geskep, alles in die hemel en op die aarde, die sigbare en die onsigbare dinge, of dit koninklike of heersende magte, owerhede of gesagvoerders is, alles is deur hom en tot hom geskep. Hy het voor alles bestaan en in hom hou alles stand. Hy is die hoof van die liggaam, die kerk. Hy is die oorsprong, die eersgeborene uit die dood, sodat hy in alles die eerste plek kon inneem, want God het dit goed gevind om die hele volheid in hom te laat woon en om deur hom alles, ja alles op aarde en in die hemel, met homself te versoen, deurdat hy vrede gebring het deur sy bloed aan die kruis. Here Jesus Christus, ons buig vanoggend voor u as opgestane lewende koning, die eersgeborene uit die dode, die een wat ons ook uit die graf uittrek. Ons dank u dat ons dit kan kom vier en kan kom getuig en in die teenwoordigheid saam kan kom. Amen. Liewe gemeente, genade en vrede vir julle van die Here Jesus Christus, die eersgeborene uit die dood, en van God die Vader, en van die Heilige Gees, die drie enige God, hier, in ons midde vanochtend. Hier Jesus, wat vir ons nieuwe leven gee, Christusse opstanding, wat ons ook laat opstaan, en ons gaan nou opstaan en voor en toe kom en blomme plaas by die kruis, as symbool daarvan, dat die kruis het nieuwe leven laat bot, nieuwe leven laat voortkom, deur sy kruis en opstanding, het hy een nieuwe begin gemaakt. Kom gerus vorentoe en lê dit neer by die kruis. Dit is so 'n vrolike gesig van die boaf en ook van waar hy sit, hoop ek, om die blomme te sien, 'n wonderlike traditie in die gemeente, vol vrolikheid en vol vreugde oor wat God gedoen het.
So kom ons staan en ons loof om met die woorde van Vonk 5. Ons gaan vanochtend een stukje deur Lucas reis, die verhaal van die opstandingsochtend, en ons gaan nou na eerste gedeelte lees, luister, Lucas 24 vers 1 tot 12. Die sondagmore het, Die sondagmore baie vroeg het die vrouwe naar die graf toe gegaan met die reukolie wat hulle reggemaak het. Daar kry hulle die klip weggerol van die ingang van die graf af. En toe hulle ingaan, het hulle nie die liggaam van die Here Jesus gekry nie. Hulle het nie geweet wat om daarvan te dink nie. Met eens staan daar by hulle twee manne met blink klere aan. Die vrouwe het groot geskrik en met hulle gesig naar die grond toe gebuig. Toe sê die manne vir hulle, waarom soek julle die levende by die dooies? Hy is nie hier nie. Hy is uit die dood opgewek. Onthou hoe hy met julle gepraat het, toe hy nog in Galilea was en gesê het, die seun van die mens moet uitgelever word in die hande van die sondige mense, gekruisig word en op die derde dag opstaan. Toe het hulle sy woorde onthou en van die graf af teruggegaan en al hierdie dinge vir die elf en al die ander vertel. Die vrouwe was Maria Magdalena en Johanna, en Maria die ma van Jakobus. Ook die ander vrouwe saam met hulle het dieselfde dinge aan die apostels vertel. Maar vir hulle het hierdie verhaal na onsin gelyk, en hulle het die vrouwe nie geglo nie. Petrus het echter opgespring en na die graf toe gehardloop. Toe hy daar vooroor buk, sien hy net die doeke. Vol verwondering oor wat gebeur het, is hy terug huis toe. Hierdie eerste groepie vrouwe, wat die eerste getuies was van die opstanding, wat gehoor het van die levende Here, wat opgestaan het en ook die eerste om uitgestuur te word met die boodskap, Jesus het opgestaan. Kom ons staan op en ons voeg ons stemme by hulle as getuienis oor die Here wat leef met lied 423. Oh,
Ons gaan nou het tweede gedeelte aan oor wat net hierna gebeur is, die Emmausgangers bekende gedeelte. Mieke, jy kan so lank na vore kom. In die eerste deel van die verhaal hoor ons van twee mensen wat op pad stap van Jerusalem af terug Betanië toe, of terug naar Emmaus toe, en hulle gesels en Jesus kom skielik by hulle en stap, maar hulle kom nie achter, dis hy nie. En hy vraag hulle waar gesels hulle en hulle praat oor hierdie goed wat gebeur het in Jerusalem, die verskriklike belewenisse, maar ook nou hierdie vreemde boodskap van die vrouwe dat Jesus opgestaan het. En as hulle klaar gesels het en al hulle hart oopgemaak het, dan hoor ons die volgende van Jesus, vers 25. Toe sê hy vir hulle, wat een gebrek aan begrip en wat een traagheid van gees. Glo julle dan nie aan al die dinge wat die profete gesê het nie? Moes die Christus nie hierdie dinge lei om in sy heerlikheid in te gaan nie? Daarna het hy by Moses en al die profete begin en al die skrifuitsprake wat op hom betrekking het vir hulle uitgelê. Toe hulle by die dorpie aangekom het waarin hulle op pad was, het hy gemaak of hy verder wou gaan. Hulle het agter by hom aangedring en gesê, bly by ons, want het is amper aand en die dag is al voorbij. Toe het hy ingegaan om by hulle oor te bly. Terwyl hy saam met hulle aan tafel was, neem hy die brood, vra die seun, breek dit en gee dit vir hulle. Toe gaan hulle oë oop en hulle het hom herken. Maar hy het uit hulle gesig verdwyn. Hulle sê toe vir mekaar, het ons hart nie warm geword toe hy op die pad met ons gepraat het en vir ons die skrif uitgelê het nie. Hulle het dadelik opgestaan en na Jerusalem toe teruggegaan. Daar kry hulle die 11 en die ander mense by mekaar en die sê, die Heer het regtig opgestaan en hy het ons Simon verskyn. Toe vertel hulle wat op pad gebeur het en hoe hy hulle bekend geword het en hoe hy die brood gebreek het. Toe verskyn hy aan die disippels. Dankie Mieke. Hierdie verhaal van die Emmausgangers, geliefd onder baie mense, met soveel in die verhaal wat mens kan oordink, en ook eintlik kan besing, daar is die prachtige lied, Abide with me, wat ook kom hier so van die disciples wat sê, bly by ons. Maar opvallend vanochtend, die een ding om uit te lê, is Jesus wat vir hulle die skrifte uitlê, vir hulle laat verstaan, vir hulle oë oopmaak, dat hulle kan verstaan waarom het gaan, en om dan kan erken daarna. En daarom, voor ons dan nog verder lees, sing ons Vlam 87, en daarna bid ons saam. Thank you.
Here Jesus, ja, met hierdie lied, kom ons voor en ons vraag, inderdaad, maak ons harte en ons ore oop vir die invluistering van die Gees, vir u wat die skrif vir ons oopbreek, ook as ons dit vanochtend voor ons het, vir u wat ons daardoor voed, vir ons leer, vir u laat raak sien, eindelijk vir u laat ontmoet, en dier u verander word. Daarom, Here, seën ons, as ons dit lees en oordink. Amen. Ons lees dan nou die derde stuk vir vanochtend, Lukas 24 vanaf vers 36, as u wil saamlees, Lukas 24 vanaf vers 36, hier na die einde van die hoofstuk en na die einde van eintlik deel 1 van Lukas' werke, voordat hy aangaan met handelinge, die part 1 wat nou tot die einde kom. Speel nog alles af op die eerste dag, ons het nou gehoor van die vroegoggend, die vrouwe van die Emmausgangers wat dier die dag geloop het en toe in die aand teruggekeer het na Jerusalem, na die ander disciples toe. Hulle is nou allemaal by mekaar en dan lees ons. Terwyl hulle nog bezig was om oor hierdie dinge te praat, staan hy self tussen hulle en sê vir hulle, vrede vir julle. Verskrik en beangst het hulle gedink dat hulle 'n gees sien. Maar hy sê vir hulle, waarom is julle ontsteld? En waarom kom daar twyfel in jou harte op? Kyk na my hande en my voete, dit is ek self. Vat aan my en kyk. 'N gees het nie vleis en bene, soos julle sien dat ek het nie. Nadat hy dit gesê het, wys hy hulle sy hande en voete. Omdat hulle dit van vrees steeds nie kon glo nie en verbaas was, sê hy vir hulle, het julle iets te eet hier? En hulle het om 'n stuk geroosterde vis gegee. Hy het dit geneem en dit voor hulle geëet. Daarna het hy vir hulle gesê, dit was my woorde wat ek tot julle gerig het toe ek nog saam met julle was, dat alles wat in die wet van Moses en die profete en die psalms oor my geskryf is, vervul moet word. Daarop het hy hulle verstand daarvoor geopen om die skrifte te verstaan en vir hulle gesê, so staan daar geskryf, dat die Christus moet ly en op die derde dag uit die dood moet opstaan en dat in sy naam bekering tot die vergewing van sondes aan alle nasies verkondig moet word. Julle moet by Jerusalem begin en getuies van hierdie dinge wees. En kyk, ek sal by die belofte van my vader na julle stuur, maar bly julle in die stad, totdat julle met krag uit die hoogte toegerus word. Dit is vir my 'n aangrypende mooi verhaal. Effens humoristies ook, as een mens bietjie dink aan die disciples wat groot oog daar staan, hoewel as ek myself in hulle skoene moet verplaas, dink ek, ek sou ook teruggeduins het, myself, jy weet, probeer agter in die groep kry het, seker maak, jy weet, Petrus en Matthäus en die res is voor my, want dan kan die spook my laaste kry. Maar dit is vir my roerend mooi, die Here wat aan hulle verskyn en voor hulle eet. Soos genoem, die disciples is nou by mekaar aan die einde van 'n besonders gebeurtenisvolle dag. Dit was 'n regte dag wat alles met hulle gebeur het. Ons hoor vroeg van die vrouens wat getuies is van die opstanding, die twee mense, engele, wat daar sit en vir hulle sê, die Here het opgestaan, die graf is leeg. Die vrouwe wat dit dadelijk glo, let op, hulle glo dit, hulle gaan vertel dadelijk, maar die mannelike disciples, wat dink nie, hulle vertel een story, hulle is seker nog deur mekaar van al die hartseer. Maar dan lees ons van die Emmausgangers, wat ook skielik iewers langs die pad vir Jesus ontmoet en dan later besef wie hy is, nadat hy hulle oë oopmaak en hulle wat dan terugkeer die aand Jerusalem toe, wat merkwaardig is, ek bedoel, dis gevaarlik en is ver, maar die nuus is te groot om net by die huis te bly en hulle keer terug na waar die ander disciples is en dan iewers hoor ons dat Jesus het aan Petrus verskyn, dit word nie vertel in die verhaal nie, maar die disciples sê dat dit iewers langs die pad gebeur, het Petrus dan nou ook vir die Here ontmoet, so 'n dag vol intense belewenis en nuus en heen en weer seker met emosies en skielik verskyn Jesus hier tussen hulle met die aangrypende groetwoorde vrede vir julle. Natuurlik die
die bekende groetwoorde uit daardie tyd van die wêreld, Shalom, vrede vir julle. Maar Jesus wat het eintlik nou met soveel meer diepte vul, want dit is nou die vrede wat finaal bewerk is deur sy kruis en opstanding. Jordan het vir ons vertel Vrydag oor die tetelestai uitspraak in Johannes wat moontlik in Aramees sou wees, Shalom, dat hy daar uitgeroep het, dit is nou hier, en dat hy nou met sy opstanding dit weer vir sy disippels toesê, vrede vir julle. En dat hy volbring wat reeds vroeg al oor hom gesê is, toe die engele koor in Lukas 2 vir die herder sê, vrede op aarde vir die mense in wie God te welbehaag het, en Jesus wat het nou bewerk het en belichaam vir hulle. Maar uiteraard, en ek bedoel, ons ken die story so dalk, lees ons dit te makkelijk voorbij, hoe groot die disciples skrik, maar denk jou net self in, jy is in 'n kamerkie, na alles wat jy gesien het, jy het gesien hoe het 'n man gelei aan 'n kruis en gesterf, en skielik staan hy voor jou. Hy sê wel vir jou vrede, maar wat gaan deur jou gedagtes? Hulle dink, hulle sien 'n gees, en Jesus ook 'n stukkie humor, want dis nie die eerste keer dat Jesus so misken word deur sy disippels nie. Dink terug aan toe hulle op die boeitjie alleen was en Jesus kom op die water aangeloop en toe skrik hulle ook groot, dis 'n gees. So iets wat van 'n patroon hierso. Maar 'n verstaanbare een. Maar Jesus begin dan dadelik, hy is nie soos ek wat dalk nou, jy weet, hierdie situasie sou misbruik en sou kyk, hoe lang kan ek hulle aan 'n lyntjie hou en hoe bang kan ek hulle maak nie. Hy kom dadelik sy disippels tegemoet en hy begin hulle verseker, ek is nie 'n spook nie. Trouwens, nie net as ek nie 'n spook nie, ek is inderdaad Jesus, wat julle leer ken het saam op die stofstrate deur Galilea. Dis ek, dis daai een wat julle leer ken het. Hy wys sy hande en sy voete vir hulle, nooi hulle selfs om daaraan te vat. Nou, hierdie hande en voete verwysings, jy weet, eerste instink is dalk, dis ook verwysing na sy wonde van die kruis. Johannes veral noem dit dan ook so, dat hy sê, kyk die merke. Maar hier is dit dalk ook nog meer. Want deel van die antieke toetse, van dat iemand nie 'n spook is nie, nou, dit is baie interessant dat daar 'n toets was, wat jy weet, wat jy kon deurvoer om seker te maak, iets is nie 'n spook nie, maar deel van die antieke toets is dat 'n spook het nie bene nie. So deur jou hande en jou voete te wys, kan mense vat. Ek bedoel, jy kan tog die been hier redelik sien en voel. So Jesus is besig om in die raamwerk van hulle tyd na hulle toe kom en sê, kom toets, kom vat aan my, kom voel die bene, vel en been. Dit is tog ek, soos hy sê, hy bevestig, dit is toch ek self, nie iemand anders nie. Maar die oomblik is so groot, dat die disippels nog sukkel om te glo, amper omdat die nuus te groot is om te glo, daardie verse, omdat hulle dit van vreugde steeds nie kon glo nie en verbaas was. Dis amper te veel om in te neem, dat dit regtig hy kan wees aan wie hulle nou weer vat, en daarom besluit Jesus om nog verder te gaan, en vir hulle om hulle verder te verseker, dat hy nie 'n spook is nie. Hy vra iets om te eet. Want weer eens deel van die antieke toetse van 'n spook was, dat 'n spook nie gaan eet nie. So Jesus kom, hy neem die vis, dis vir my so mooi toneel. Hy vat die vis en hy eet het. Dalk was hy regtig honger, ook. Maar dit is 'n manier om sy disippels te verseker, wat julle sien, is nie 'n illusie nie. Ek verbeel my nogal, hoe hulle groot oog daar staan, en net kyk, wat gaan hierdie figuur nou doen met hierdie stukkie vis? En elke stukkie kouwerk en slikwerk, fyn waarneem om net seker te maak, dit is inderdaad hy. Maar met hierdie uitnodiging tot aanraking, tot die bevestiging van vel en been, en met die vis eet, en met sy eie woorde, kom bewerk Jesus eintlik ook dan die vrede, dat hulle kan weet, ja, dit is ek. Ek lewe, ek het opgestaan. Maar daarin doen hy ook nog iets vir ons. Hy bevestig eintlik vir ons weer eens die belang
en die kostbaarheid van lichamelijkheid. Eindelijk van die geskapen werkelijkheid nog meer. Als we terugdenk aan sy geboorte, die incarnatie, vleeswording, is al klaar God wat sê, dit wat geskep is, dit wat vel en been is, die geskapen werkelijkheid is iets kostbaar en goed. Sy eie seun het dit kom aanneem. En so ook met die opstanding, met die nieuwe era wat Jesus bring, met die nieuwe toekomst wat begin met sy opstanding en voortkom, is lichame steeds belangrijk. Ook dan die stoffelijke skepping weier, maar dan ook ons lichame. Jesus' lichaam is weliswaar nou anders, want hij kan nou verskyn en verdwijn en tussen mieren beweeg, maar het is steeds een lichaam. En het is belangrijk voor ons, oor ons denken, ook oor aan die ene kant die toekomst, dat in die hemel, dit gaan nie net oor geest nie, ons gaan belichaamde wezens wees. Weliswaar ook ander lichame, maar 1 Korintiërs 15 wat voor ons duidelijk sê, dat ons lichame gaan hê. Die koringkorrel sterf en het kom op als een aar, zodat ons lichame gaan anders wees, maar ons gaan nog belichaamde wezens wees, maar eindelijk ook al nou, dat ons lichame in die skepping kostbaar is voor God, want hij trekt het in die nieuwe skepping in. Nou dit alles wat so gebeur, lyk asof dit een mate van weer geloof en berusting by die disciples gebring het, want Jesus kan dan nou verder gaan en verder met hulle gesels. En dan verduidelik aan hy hulle die skrifte en hoe dit aandui wat met hom moes gebeur. En let op wat sê hy hierso in vers 44, hy sê dat alles wat in die wet van Moses en die profete en die psalms oor my geskryf is, daar is die traditionele driedeling van die Oud Testament volgens die Joodse denken. Die wet, die eerste 5 boeken van Moses, die Torah, die profete, groot versameling boeken, die tweede deel, en die psalms, wat symbolisch is van die geskrifte, die derde deel, psalms, hooglied, spreken. Dat Jesus sê eigenlijk hierdie hele verhaal, die hele kanon, wys heen na my. En dan gaan hy verder, en hy sê, dat hierdie geskrifte nie net het oor my gepraat en my dood en opstanding voorspel nie, maar die geskrifte dui ook aan dat in Christus' naam moet bekering en vergewing van sondes verkondig word en dat die disciples getuies is van al hierdie dinge wat gebeur het. En hier kan mense een oomblik stilstaan. Jesus maak duidelijk, hy vervul die skrifte. Dit wat God voorspel het gaan gebeur, het hy tot vervulling gebring. Maar dan is opvallend, dat hy sê, in die skrif word daar eintlik ook dan gesê, dat ons getuies gaan wees wat moet verkondig. Dat hierdie roeping tot een getuienis nie een extra is, wat Jesus vinnig nou aan dink, nadat hy opgestaan het nie, iets wat hy lus is om last minute by te gooi nie, maar dat het deel is van Godse groot plan van altyd af. Dat om getuie te wees en te verkondig, is die natuurlijke en verwachte en beplande volgende deel van Godse groot verhaal. En dat het deur Jesus se eie disciples, ek en jy, gedoen sal word. En soos het dan ook vertel word in handelinge, in die tweede deel van Lukas se werke. Weliswaar met die kracht van die gees, waarop die gelowiges hier nog moes wacht, aan die begin van handelinge uitgestort, ook op ons as gelowiges, as kerk, maar dat het deel is van die pakkie, dat ons as getuies uitgestuur word. En dan as een mens bietjie verder stilstaan by die gedeelte, dan is het treffend hoe sentraal die skrif staan in alles wat gebeur. Kom een paar keer voor, in die Emmausgangers, nadat hulle hart kon uitpraat, is dit Jesus wat sê, kom ons begin by Moses en die profete. Laat ek vir julle vertel, waar het eindelijk gaan. En dan weer, in hierdie gedeelte, begin hy weer by die skrif, en hy verduidelik vir hulle. En het is opvallend, dat het telkens hy is, wat die skrif vir hulle oopmaak, oopbreek, verstaanbaar maak, dat hy begrip gee, vir die Emmausgangers vroeger in die dag, en vir die disciples hierso, dat Jesus deur sy gees vir ons die insig gee, om die Bybel te kan ontvang, en te begryp. En daarom dat ons ook bid, Vlam 87, wat ons voor die preek gesing het, daarom die versoek elke keer, Here, wys vir ons, maak ons oë oop, dat ons kan sien, kan hoor, kan verstaan, want Christus self
breek die skrif en die verhaal oor homself op. Maar nog meer, wat mens optel, is hoe die hele skrif, die hele Bijbel op Christus afstuur. In die verhaal van Emmaus sê hy vir die twee gangers in vers 27 dit. Hy sê, hierna het hy begin om al die skrifte oor hom, vanaf Moses en die profete, vir hulle uit te lê. En dan hierso weer, en met die gesprek met die disciples in vers 44, daarna het hy vir hulle gesê, dit was my woorde wat ek tot julle gerig het toe ek nog saam met julle was, dat alles wat in die wet van Moses en die profete en die psalms oor my geskryf is, vervul moet word. Dat Christus is eintlik die middelpunt van die verhaal van die skrif, dat dit op hom afstuur. Die hele story vloei na Christus toe. Hy breek dit op vir ons oop, en sy verhaal is dan ook die lens waardoor ons die res van die story moet interpreteer en lees. Die Here Jesus self onderstreep dan nou hoe belangrik is die verhaal van God wat God in die Bybel laat skryf het. Maar as ek daaroor nadink, is dit iets wat my al hoe meer bekommer. Want hoe goed ken ek en jy nog hierdie verhaal? En daarmee bedoel ek nie net die evangelies nie, nie net die hoofverhaal oor Jesus nie, maar eintlik die hele Bybel. Genesis tot Openbaring, die skrifte wat op hom afstuur. In myself die laaste tyd beleef ek 'n ongemak dat daar sekere dele is waarmee ek nie meer so vertroud is soos ek moet wees nie. Dat ek nie meer so goed ken nie. En dat ek nie meer die volgorde van die boeke van die Bybel so kan onthou soos ek moet nie. Ek onthou nog in laerskool, as deel van katechese, moes ek die Ou Testament se volgorde leer en kan opsê. Baie van julle kan dit dalk ook onthou, Nuwe Testament ook. Gelukkig was daar liedjies om jou later te help, maar dit was 'n essensiële deel van die pad. Jy moet die volgorde van die boeke leer ken. Buiten nog, tenminste hulle name, begin daar en dan die volgorde. Jy is ook dat jy makkelijk kan kry, dat jy vertroud kan raak met die hele story, maar ook met hoe dit aan ons gegee word. Dat jy weet waartoe om te gaan. Maar dit is nie net 'n bekommernis wat ek myself oor myself het nie. Maar dit is 'n bekommernis wat so bietjie ontwikkel in verskillende ruimtes waar ek bedien en waar ek kom. Dat het nie net ek is nie, maar baie ander wat al hoe minder vertroud raak met die Bybel. Dat baie van ons nie meer die verhale so goed ken nie, of selfs nog nooit gehoor het nie. Ek sê die ander dag vir Jakkie, dis opvallend in die westerse wêreld, selfs hoe dit nou minder christelik raak, al is baie in die weste soos Engeland en Amerika, nie meer gelowig nie, was daar altyd so 'n onderliggende Bybelkennis, dat as jy iets noem in algemene spraak, mense dalk sal agterkom oor dit kom in die Bybel uit. Maar ek lees die ander dag 'n stuk waar iemand vertel van, ja, jy het die silwer, 30 silwer muntstukke gevat, nê, en die pad gevat, en jy is die Judas, of iets soos, jy is die Judas wat die 30 silwer muntstukke gevat het. En toe sê iemand anders in die gespreksforum, help my, ek verstaan nie waaroor dit gaan nie. En toe verduidelik hulle maar, Judas het Jesus uitverkoop vir 30 silwer muntstukke. Maar daai was vir lank in die westerse wêreld, dit en baie ander goeters, 'n onderliggende Bybelkennis waarmee jy kon werk. Maar dit is vir my opvallend, en nie net tussen ongelowiges nie, hoe baie van die stories ons nie meer ken nie, en nie meer gemaklik is nie. Of nooit van gehoor het nie, of nie weet waar dit inpas nie. Want dit is eintlik ook essensieel daartoe. Jy moet die groter storielyn kan ken om te weet wat beteken die kleiner storie daarbinne. Om te weet, ja, Dawid het profeteer oor Jesus. Hy het nie na Jesus gekom nie. Dit is vir my opvallend, ek lees in 'n gespreksforum van predikante ruk terug ook, dat ek nie die enigste een is wat dit optel nie, dat baie van hulle sê, maar ons is bekommerd. Want ons ken nie meer die Bybel nie en die mense om ons ken nie meer die Bybel nie.
En nie net die verhale nie, maar soos nou genoem, eintlik nie eers meer kennis, eenvoudige kennis, hoe om met die fysiese boek om te gaan nie, of as jy dan nou die app het op jou foon of so nie, dat ek nie weet van die wat onderskeie bybelboeke is en waar hulle gelees nie, hoe werk die numering en die hoofstukindeling nie, waarna verwys dit as ek sê Johannes 3 vers 16 nie. Ek bedoel dus, as ek nou myself bietjie moet spot, dis, ja, moeilik, dus ek is nou blij, ek het nou die thumbtabs gekry in die nieuwe bybel. Dis een ding om dalk nie Obadja te kan kry nie. Jy weet, een bladsy boek in die Oud Testament, maar dis 'n ander een, as jy nie Markus of Johannes kan kry nie. Dan is ons besig om onsself in die voet te skiet as gelowiges. En dat is eigenlijk so hartseer en so ironies, want ons vandaag het meer toegang tot Godse verhaal as ooit tevore. Of het nou geskrewe is, of elektronisch op je phone, of audio-opnames, wat je kan lezen op CD of podcasts of download, dat daar verschillende vertalings is, dat je kan online gaan. Dus oral alsof ons die story van God kan ontvangen. Maar is asof daar een omgekeerde verhouding is, dat hoe meer potentiële toegang ons het, hoe minder gebruik ons het. Of dat selfs ons enigste contact is met een verwerkte weergave van die Bijbel. Een kort dagstukkie wat ek iewers ingooi, waar iemand anders die harde werk gedoen het van lees en oordink, amper asof ons kitskos en kitsmentaliteit wil oorneem na die Bybel, alles moet vinnig, ek wil nie self moeite doen nie, so ek lees maar iets anders. En daarmee wil ek nie sê, dat dagstukkies en oordinkings nie een regmatige plek in ons geloofslewe het nie, ek maak ook gebruik daarvan, van tyd tot tyd, maar dit kan nie al kontak wees, wat ek en jy met die Bybel en die story van God het nie. Ons het dit so beskikbaar en so vrylik in ons land. En ons mag dit ook vry hê in ons land. Teenoor gelowiges 'n paar eeuwe terug wat met groot dankbaarheid die Bybel sou ontvang het, dat een van die mooiste tonele uit die film Luther oor Martin Luther se lewe as hy die Bybel in Duits vertaal en hy gee dit vir Prins Frederik, dat as Prins Frederik so in sy hande neem, hy begin huil, want hy het die Bybel in sy eie hande, in sy eie taal. Dat daar selfs die was wat bereid was om te sterf, omdat hulle die Bybel vertaal het, of dat hulle hulle lewe gewaag het om het in te smokkel aan anders. Dis my bekommernis, dat ek en dalk ander, dat baie van ons dalk, Bybels analfabeties raak. En as ek het vanoggend sê, is het regtig nie om iemand te beskaam nie, of om iemand te guilt trip nie. Maar omdat dit so 'n sentrale plek inneem, ook op die ouend in die opdrag wat Jesus vir my en vir jou gee. Want hy sê vir my en vir jou, jy is 'n getuie, maar ek kan nie getuig as ek die verhale oor hom nie ken nie en hom nie self ontmoet deur hy verhale nie. En natuurlik, die ontmoeting met Jesus gebeur op 'n veelvoud van wyses, deur die gebed, deur stil te raak, deur die sakramente wat ons kan vier soos die afgelope Vrydag, deur geestelike samesyn met gelowiges, of het nou hier is in die erediens, of het in 'n klein groep is of elders, om net rustig te raak voor die Here. Maar op die ou end gebeur ontmoeting met Jesus ook deur die skrif, dat hy die Bybel vir ons oopbreek, en eintlik nie net vir ons inligting gee daardeur nie, maar ons om laat ervaar daardeur, dat ons om ontmoet daardeur, dat hy dit lewend maak en dat 'n lewende ontmoeting word met ons. Soos een persoon het so besonders mooi stel, ons gedeelte uit Lukas bied die skrif, Jesus die Messias en die gemeenskaplike uitreik van gelowiges as verweefde en onontbeerlike komponente binne God se wêreldwye verlossingsplan. En dan nog, as ons aanlees die Heilige Gees, wat dan uitgestort word, laat ons dit kan doen. Die Bybel is 'n wonderlike gawe wat God aan ons gee, juist sodat ons sy getuies kan wees. En as ons dit dan vanoggend weer aanhoor,
is het ook goed om op Paasfeest net iewers te gaan rustig raak vandaag en te denken: hoe gaan ik het benader? Om dalk net weer te beginnen bij klein stapjes. Om niet die onmoontlike te verwachten. Don't set yourself up for failure, soos hulle sê, deur te zeggen aan die volgende maand die hele Bijbel deurlees. Een tree op een slag. Als oulike Bijbelleesplanne. Of om te beginnen om een opsomming te krijgen van die Bijbelboeken. Het is wonderlik vir my in die 2020 vertaling uit hulle die inleidings tot elke boek verbreed. Bijbels soos die Bijbel in praktijk wat vir ons weier inleidings gee. Wat een mooi oorsig gee. En dan een aangrypende hulpmiddel wat ek regtig vir enig iemand wil aanbeveel is op YouTube The Bible Project. Wat in Engels is maar ook in Afrikaans en in verskeie ander tale, wat wonderlike oorsig te gee oor elke Bybelboek, oor Bybelthema's, dis visueel, dis aangrypend en is goed gedoen, en het help jou net as jy dink, jy weet, ek wil Lukas nou deurlees, om die videokie te gaan kyk en te sien, hier is die groot thema's van Lukas, kan in 5 of 10 minute die video deurkyk, en dan weet ek waarom, wat om op te let, en dan gaan lees ek Lukas. Maar die uitnodiging om op Paasfees net weer te gaan sit, ongeacht precies hoe jy dit wil doen, maar om net weer te besef hoe kostbaar is het, dat jy dit in die hand kan neem, Jesus daardeur te kan ontmoet, en het in te neem en met jou menswees te verweef. Het is vir my so kostbaar om vandag Paasfees te kan vier. Van vroegoggend stap teen die berg op, hier is baie van u wat vanoggend saam was, het was aangrypend mooi. Want ons opstap, dit was een van die, dit was heeltemal oopgetrek van die oopste dag wat ek gesien het, hierdie maan, volmaan se weerkaatsing op die lig, op die waters gesien in Tafelbaai aan die een kant, en die son wat aan die andere kant opkom oor die berge, die aanbreek van die nieuwe dag van Paasfees, ons het die opstandingsdag, verhaaldag gehoor, ons kon het nou sing. Dit is wonderlik om te kan vier dat Jesus lewe en hy is hier in ons midde. Hy kom ontmoet ons, hy kom oortuig ons van sy teenwoordigheid, en hy kom sê weer eens vanochtend vir my en vir jou, vrede vir jou. Vrede vir jou. Dit is een viering van een nieuwe begin, van nieuwe hoop vanuit sy opstanding, van lig wat vir ons opkom en wat oor ons lewens skyn. En mag hierdie nieuwe begin wat Christus vir ons verwerf het, ook ons inspireer om ons in te grawe in sy verhaal. Kom ons raak al oomlik stil, elkeen self. Heere Jesus Christus, ons loof u dat u opgestaan het, dat u die boodskap nie net gebring het nie, maar dat u self die boodskap is, dat u disciples dit aangegryp het, getrou oor vertel het en later op skrif gestel het, en dat dit aan ons oorgedra word. Mag ons hierdie boodskap ontvang, ons ingrawe daarin en daaruit lewe. Amen. Een van die vroeë dinge wat die Christene gedoen het, toe hulle getuig het, is om te sê, dit waarin hulle glo. En van vroeg af, as jy deel geword het van hierdie geloofsgemeenskap, het jy voor die geloofsgemeenskap ook getuig dat jy glo. Jy het 'n belydenis van geloof gedoen. En vanochtend is het wonderlik om vir Ranai Tron vorentoe te kan nooi, wat belydenis gaan afleer. Ranai, jy en jou ouders kan een oomlik vorentoe kom, daar soos Ranai, sy lyk nou bykie anders. Jy kan een hand in die dooppak een oomlik steek, daar waar God beloof het, jy is myne voor allemaal. Jou ouders beloof het, hulle gaan jou begelei, en as jy dan klaar daar een oomlik was, dan kan jylle gaan sit,
Renai, jy staan achter om te sê, ja, hier is nou jou eie. Jy kan sommer hier so staan en kyk na die gemeente. Peer, ek gaan vraag dat jy ook na vore kom. Jakkie en Heerden, as jylle ook na vore sal kom, dat ons haar na die tyd kan geluk wens. Peer, wat ook saam met haar gestap het, een hele paar jaar lang, miskien kan jylle sommer so achter haar staan, want die wonderlijke is, ons lewe belydenis af na, dis deel, ons word deel van die geloofsgemeenskap. Ons staan op ons op die skouers van diegene om ons. Renai, toe jy gedoop is, het God beloof dat jy aan hom behoort. Jy ouders het beloof om jou so groot te maak, dat jy die Here kan leer ken en tot geloof in Jesus Christus as jou verlosser kan kom. Die feit dat jy vandag hier is om belydenis af, van geloof af te lê, beteken dat jy nou antwoord op die belofte van God met jou doop, en dis nou self verantwoordelikheid neem vir die belofte wat jou ouders by daardie geleentheid gemaak het. Om belydenis van geloof af te lê, beteken dat jy voor die gemeente sê wat jy reeds in jou hart glo, namelijk dat Jesus Christus die Here is en ook die Here van jou lewe. Jy sê ook dat jy op hom alleen sal vertrou, dat jy graag volgens sy woord wil lewe, dat jy aktief by sy kerk betrokke sal wees en dat jy as getuie in die wêreld sal optree. Jy onderneem ook om gereeld die Bybel te lees en te bid, sodat jou verhouding met die Here al hoe sterker kan word. Deur die jare in die katechese het jy 'n sekere kennis oor God, die Bybel en die kerk verwerf. Vandag sê jy, hierdie is nie net verstandskennis nie, maar dat jy met jou hart ook daarop vertrou. Ons wil daarom graag vir jou die geleentheid gee om hier in die erediens voor God en sy gemeente hiervan te kan getuig. So ek gaan dan vir jou vraag, 3-4 vraag, as ek klaar is, kan jy jou antwoord gee. Gloe jy dat die leer soos in die ouwe en die nieuwe testament en in die belijdenisskrifte van ons kerk vervat is en in die gemeente hier geleer word, die ware en die volkome leer van die verlossing is? 2, beloof jy om as lidmaat van die gemeente van Christus deur sy genade in hierdie belijdenis van die leer tot die einde van jou leven te volhard en alle leringe wat daarvan afwyk te verwerp? 3, bely jy dat die Here Jesus Christus jou persoonlijke verlosser is, en bely jy dat jy hom lief het. Beloof jy om te dien, sy naam getrou te bely voor die mense, en om actief aan die werksaamhede van die kerk deel te neem. En 4, aanvaar jy dat jou medegelowig is die verantwoordelikheid het, om jou te help, om op die regte pad te bly. Wat antwoord jy op? Renai, op grond van die genade verbond en dan soos verseel in die doop en kragtens die belydenis wat jy nou afgelê het, word verklaar dat jy belydende lidmaat is van die Nederduits gereformeerde gemeente Welgemoed. Baie, baie welkom en baie geluk. Gaan kans gee dat jy ook van geluk sê. Van vroeg af, die vroegste belydenis was, Jesus is die Here. Dit is stelselmatig uitgebrei. En ons het vanochtend, toe Peer het begin, die tweede helfte gehoor van die apostoliese geloofsbelydenis. En vandag gaan ons dan nou verder, nooi ek julle allemaal saam om met Renai wat nou belydenis gedoen het, die verhaal wat ons vroeger gehoor het, ook op te staan. En saam jou geloof te bely in die woorde van die apostoliese geloofsbelydenis. Kom ons staan en ons sê dit hardop saam. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, wat gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo in die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die Heiliges, die vergewing van sondes,
die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Amen. Kom ons bid saam. Jy kan maar sit. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons geloof in U kan bely. Dankie dat Renee dit ook kan doen vanochtend en sê, maar ek ontvang, het reeds ontvang wat U vir my gegee het en ek leef daaruit. Seën vir haar, Here, in haar lewe as volwassen lidmaat van die kerk. Mag Here U vir haar wys waar sy haar gawes kan gebruik. Mag sy al hoe dieper groei in liefde vir U en in insig in die geloof. En ook vir ons elkeen, Here, wat nou vandag die geloofsbelijdenis weer gesê het, herinnering aan die groot story wat U ons van deel gemaak het. Lei ons om ons rol daarin te vervul. Seën vir ons, Here. Ons bid vandag vir ons broers en susters wêreldwyd wat ook hierdie geloofsbelijdenis deel, maar Here, wat dit in baie moeiliker omstandighede dalk opsê, wat dalk sukkel om vanoggend kerk toe te gaan, dalk omdat hulle vervolg word, Here, dalk in Noord-Korea of China of dele van die Midde-Ooste, waar hulle maar saggies hierdie woorde moet sê uit vrees vir diegene om hulle. Ons bid vir hulle dat U na hulle sal omsien. Ons bid vir hulle in Oekraïne, Jemen, dele van Ethiopië, Somalië en ander dele waar daar oorlog is, waar mense doodgemaak word, sinneloos. Vir daardie mense, daardie gelowiges wat vanochtend ook Paasfees vier, tussen die verwoesting, mag dit vir hulle hoop gee en krag. Ons bid vir hulle in ons land wat hierdie Paase eintlik verskrikking beleef. Ons bid vir hulle in KwaZulu-Natal, Here, wat dalk uitgesien het na groot viering vandag, maar te staan kom voor die dood van 'n geliefde. Ons bid, Here, vir die kerk in KwaZulu-Natal, dat hulle sal seën om tot seën te wees vir mense wat nou verskriklik swaar kry. Ons bid vir almal daar, ons bid vir die regering wat hulp verleen, elke NGO en organisasie, geef hulle krag, vir reddingswerkers, vir ander wat net moet probeer om dinge nou aan mekaar te hou. Dra vir hulle. Ons bid ook vir hulle in ons gemeente wat siek is, dat U na hulle sal omsien in hierdie tyd. Ons vra dit, Vader, in die naam van Jesus Christus. Amen. Ons gaan dan afsluit met lied 422, ons sing het staande, daarna gaan die seën uitgespreek word, maar ons gaan nie dan die amen sê nie, ons gaan net met musiek uitstap, krag die musiek van die opstanding as getuies die wêreld in. Kom ons staan.
Voor ek die seën uitspreek, Christo en Deleste het ook net gevra dat ek vir die gemeente paasgroete sal stuur, daar, hulle is daar in die Ooskaap, hulle wil vir hulle groet en seënwense stuur vir paastyd, so ek dra dit graag oor namens hulle. Hulle het ook vir my foto's gestuur van die goeie vrijdagdienst wat hulle gehad het, een wonderlijke dienst van 10 uur tot 4 uur. Ons het nog so enkie om te gaan. Ontvang die seën van die Here en gaan leef in sy vrede en kracht. Die genade en opstandingskracht van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle wees en bly, sodat julle ook sy getuies in die wêreld kan wees. Amen.